7 jaar gelede het ek nie geweet wie is Demi Lee Moore. Sy was besig met 'n program genaamd Die Kontrak en ek was besig met 'n country serie. Ek was besig met 'n liedjie genaamd Amanda. En Amanda is nie 'n duet nie, maar jy kan dit nie doen sonder 'n vroue stem nie. En daar was 2-3 vroue stemme. Ons het al drie geluister. Hulle was albei en almal nice. En ek sê toe baie dankie, kies een. Totsiens. Ek gaan huis toe. Ek was nie 10 minute uit Pretoria uit nie. Toe hulle my bel en sê jy beter terugkom, iets het gebeur. Ek dink, oei, wat het gebeur? Intussen, terwyl ek weg was, het Demi Lee Moore in die ateljee ingestap om ietsie op te neem. En my regisseur het vir haar gesê, jy wil nie miskien saam met oom Steve? Ek weet. Jy wil nie saam met oom Steve liedjie sing nie. En sy sê ja, en sy doen daai ding wat omtrent net Demi Lee Moore in die hele wêreld kan doen. Okay, kyk, die sing was maklik. Die probleem was die video. Daar was die tyd nie. Ek was by 'n groot venue in Pretoria waar ek verban was. In 'n groot konsert waar ek geboikot was. In 'n lang gang waar ek verbied was. Daar staan 'n kameraman. Ek sê vir die kameraman, werk jou kamera? Hy sê ja. Ek sê, okay, watch my. Ek gaan nou daai blonde dolf vat. Dan gaan ek in sy hand aan hand in hierdie gang af verdwyn agter daai twee deure. En as ons terugkom, skiet jy op jou kamera alles wat jy sien. Dink jy, ek kan daai blonde girl kry om saam met my in 'n lang gang agter twee deure te verdwyn? Ek het haar aan haar hare gesleep. Uiteindelik agter die gordyn sê ek vir Demi, ons ken mekaar nie goed nie, maar as ek sê aksie, dan stap ons hier uit tot daar by die mikrofoon. Ons draai na mekaar toe, kyk in mekaar se oë, moenie wegkyk nie en sing die song Dit Sal Werk. 16 miljoen views later. Daar's die oom, daar's die blond, daar's die gang.